Nou vriende, ek nooi om die woord van die Here vanmôre saam met my oop te maak by Romeine die 10de hoofstuk en terwyl u daarin blaai, want ek so kort oorsig met u hanteer, waar ons nou trek met hierdie 53 belangrike verse vir die kind van die Here. Soos u weet, is ons elke ander week besig met die psalms en dan ook hierdie 53 belangrike verse. Laasweek het Christian vir ons die woord bedien wat handel oor die vrug van die gees. Baie belangrik dat ons altyd sal kyk na hoe ons lewe lyk en watter vrug ons dra en hoe ons die Here dan ook verheerlik in die vrug wat ons dra. Hierdie 53 belangrike verse, maar 'n reeks wat voortvloei uit 'n boek wat ek gelees het van Dr. John MacArthur wat in besonder praat oor sekere belangrike aspekte in kinders van die Here se lewe en ons kan sekere dinge vriende onder sekere kategorieë plaas en ek het onlangs 'n man gehoor op Facebook sy mond uitspoel en is gewoonlik so die ouens wat die minste weet sê die meeste. Praat hy oor tematiese prediking en daar is nie iets soos tematiese prediking of dat 'n mens 'n tema mag koppel aan 'n boodskap in die sin om te praat oor 'n bepaalde onderwerp sê soos homoseksualisme of die leen van die predikers wat kon sy nou goddelike genesing toepas en allerhande goed nie. Dink myself, dis tipies mense wat 'n opinie wil lewer sonder dat hulle regtig weet waaroor dit gaan. Tema prediking is nie die ideaal nie, maar is nodig om van tyd tot tyd 'n tema te koppel aan 'n bepaalde saak om die saak aan mense meer duidelik te maak. En wanneer ons deur hierdie 53 belangrike verse werk, dan sal u sien, dis opgedeel in sekere temas, sekere baie belangrike sake wat in die woord van die Here na vore kom. Die eerste tema of die eerste saak wat ons hanteer het onder hierdie 53 belangrike verse was die woord van God, die belangrikheid van die Bybel. Ek wil weer vanmôre vir u sê en ek het al 'n paar mense gehad wat vir my gesê het, nou Gerard, hoekom maak jy so baie van die Bybel? En is eintlik vir my 'n kompliment wanneer hulle my vra, want u sien daar is net een boek wat geïnspireer is deur God, die Heilige Gees self. Selfs 'n prediker se woorde kan vol foute wees en ons kan baie keer dinge sê wat miskien later as verkeerd bewys kan word, maar nooit so met God se woord nie. God se woord is ewig, vas en waar. Daarom lees die Bybel. Baie keer sê mense, maar ek is te jonk om die Bybel te lees. Jy is nie te jonk nie, want die Bybel sê waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Dan praat hy van jong kinders, deur dit te hou na die woord. Ons as middeljariges en volwasse mense, as ouer mense, kan alleen ons pad rein hou deur God se woord. Dis deur die onderhouding van God se insettinge dat ons leer hoe om te lewe te midde van 'n krom en verdraaide geslag. So die eerste gedagte was gewees en die belangrikheid was uitgelig oor die woord van God. Die tweede deel het gegaan om God beter te leer ken en te vertrou met jou hele lewe. As jy die woord van God bestudeer, sal jy agterkom dat jy nie in beheer is van jou lewe nie. Maar God is in beheer. Ons beplan en ons moet beplan. Daar is 'n dagboek in my huis en ons moet 'n dagboek hê. Maar ons pad en ons lewe is in die hand van die Here. En ons moet hom vertrou met ons hele lewe. Selfs dit wat ek in my dagboek neerskryf, Here, as dit U wil is. En dit was ook deel 3 gewees, die soewereiniteit van God of anders gestel, die heerskappy van God oor alles en almal of dan ook anders gestel is God werklik in beheer van alles. Die vrie gesê is in beheer van my en jou lewe. As daar 'n haar van ons hoof afval, weet hy daarvan. Die blaar wat daar buitekant val op die grond, een ek is nie eens bewus daarvan nie, maar God is nie net bewus daarvan nie, hy bepaal en hy beskik dit. Hy's in beheer van alles en almal. Die natuurwette het hy vasgestel. Die seisoene is in sy hande. So ook my en jou lewe, so ook my en jou dae wat ons dan ook leef op aarde. Hierdie vakansie het ons 'n paar boodskappe geluister van Dr. David de Bruin, watter besondere prediker en hy het gepraat oor die gedagte van tyd. Hoe tyd ons almal se vyand is en tyd vreet weg aan ons lewe. Ons kan maak wat ons wil, hoe jonk jy ook al is vanmôre en hoe oud jy ook al is, tyd vreet weg aan jou lewe. Maar vir die kind van die Here is dit iets positiefs. Want as 'n dag nader aan die heerlikheid, vir die ongeredde is dit iets verskrikliks. Want as 'n dag verder weg van hierdie genietinge van die wêreld na die graf, waar daar vir die meeste geen hoop is nie. Deel 4 het gehandel oor die kruiswerk van Jesus, wat seker een van die belangrikste temas in die Bybel is. En ons het gepraat oor wat het werklik aan die kruis gebeur. Watter besondere gedeelte
was dit net nie gewees toe ons daardie tema hanteer het oor wat het werklik aan die kruis gebeur, om te dink dat God sy seun in ons plek gestraf het. En ek sê baie keer vir mense, as jy wil weet hoe haat God sonde, kyk na sy seun aan die kruis op Golgotha. Hy het sy seun verbrysel ter wille van ons redding, sodat ons dan ook die ewige lewe kan beerwe. Ons is tans besig met deel 5, en hierdie deel 5 handel oor die verantwoordelikheid van die mens as dit kom by sy saligheid of redding. Die mens het 'n Bybelse verantwoordelikheid, vriende, teenoor sy onsterflike siel, en ek het dit vir julle gesê, en ons lees dit daar in Josua 24 vers 15, waar die Here sê, kies dan vandag wie julle wil dien. Esegiel 33 vers 11 spreek, so spreek die Here, ek het geen behaan die dood van die goddelose nie, daarom bekeer julle, waarom wil julle sterwe? Matteus 11:28, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. By hierdie deel 5 het ek begin deur vir u ook die gedagte duidelik te stel, dat die verantwoordelikheid van die mens word in die skrif vir ons baie duidelik deurgegee. En dis nie 'n teenstelling, of daar's nie 'n amper sê enige probleem tussen wat God sê in sy soewereiniteit, wanneer hy mense trek en mense roep tot bekering, en die mense verantwoordelikheid nie. Jy onthou, ek het vir u die gedagte deurgegee waar hulle vir Spurgeon gevra het op 'n stadium, hoe versoen hy sy verstaan van God se ewige verkiesing van die sondaar tot redding en dan die verantwoordelikheid van die sondaar om homself te bekeer? En Spurgeon se antwoord was eenvoudig geweest: 'n mens het nie nodig om twee vriende met mekaar te versoen nie. As God sê hy het van ewigheid af bepaal en beskik wie gered sal word, en hy sê aan die ander kant vir ons, bekeer julle, dan is nie vir ons om te probeer uitredeneer wat in God se gedagte aan die gang is nie. Daar is by ons die verantwoordelikheid om ons te bekeer. En elkeen wat vanmôre gered is, kyk terug en hulle sê, was dit nie vir God nie, dan het ek my nooit bekeer nie. En dis die groot waarheid waarmee ons besig is, want baie mense kom nou met hierdie swak redenasie van, as God gekies het en God het bepaal voor die grondlegging van die wêreld, dan het ek mos geen rede waarom ek eendag hoef te vrees nie, want ek sal net vir God sê, ek het nie 'n keuse gehad in hierdie saak nie. Ek het nie 'n sê gehad in hierdie saak nie. En dis die probleem waarmee mense vandag sit. Hulle probeer hierdie hele saak totaal, ek wil amper sê, in 'n verwronge saak verander, waar hulle God die skuldenaar wil maak, omdat hulle nie vanmôre kinders van die Here is nie. Dis God wat nie my gekies het nie. Dis God wat my nie uitverkies het nie. En daarom is ek nie 'n kind van die Here nie. En het ek hierdie vraag vir u probeer beantwoord, en ons tans nog besig daarmee, dat alhoewel God van ewigheid af beskik en bepaal het, rus daar 'n verantwoordelikheid op elkeen vanmôre hier en elkeen wat hoor, om hulle te bekeer tot die Here. En die een vers wat ons begin het mee, die baie bekende, belangrike en bekendste vers in die wêreld, Johannes 3 vers 16 en 17, en u moes dit gememoriseer het, en ek gaan nou nie vra vir iemand om dit vir my nou op te sê nie, maar daar staan, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, wat sê die vers nou verder, sodat elkeen wat in hom glo, daar's 'n aksie van die mense kant, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Baie belangrik, die punte waarna ons gekyk het, is die toestand van die wêreld waarin Christus gekom het. Dit was nie 'n goeie wêreld waar geregtigheid geheers het nie, maar juist deur die sondeval, die boosheid. Die tweede gedagte was die liefde wat God kom openbaar het aan die mensdom. God se algemene liefde wat hy kom openbaar het, die noodsaaklikheid van geloof in die Bybelse Christus, en dan die resultaat van so geloof. Nou, dis so kort oorsig oor wat ons nou al reeds hanteer het tot op hede onder hierdie baie belangrike saak van die 53 belangrike verse in die Bybel. Vanmôre kom ons by hierdie gedagte in Romeine 10 vers 9. Onder hierdie tema van die verantwoordelikheid van die mens as dit kom by sy saligheid of redding, of die mens het 'n Bybelse verantwoordelikheid teenoor sy onsterflike siel. En daar staan, as jy met jou mond die Here Jesus bely
en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Nou dis die volgende twee verse wat u en ek moet memoriseer. Nou ek glo u almal het al die ander verse gememoriseer en miskien gaan ons een Sondag so 'n bietjie die mans teenoor die vrouens of miskien die regter teenoor die linkerkant bietjie so vasvraai. Dat een opstaan hier en vir daardie groep vra, sê vir my wat staan in daardie gedeelte. En ek gaan nie sê wanneer dit is nie, want dan gaan julle nie kom nie. So ek gaan dit vir julle hou as 'n verrassing, maar onthou u kan my nie vra nie, nê? Want ek is die een wat nou gaan hier tussen julle twee gaan ek nou skynsregter wees. Maar kom ons kyk vanmôre na hierdie baie belangrike gedagte en glo dit of nie, ek het net twee punte. So 'n halfuur vir die eerste een, 'n halfuur vir die tweede een en ons drink lekker koffie daarna. So kom ons konsentreer ons. Kyk wat sê die Here vir ons want hierdie boodskap van vanmôre vriende is 'n saak van lewe en dood. Dis 'n saak van hemel en hel. Dis 'n saak van vir ewig by God of vir ewig verlore sonder die Here. Jy moet tog nie dink ons almal word kinders van God gebore nie. Ek sê gister vir Calvin toe ons 'n bepaalde saak raak sien met klein kinders wat plaasvind. Toe sê ek vir hom die probleem vandag is dat ouers nie meer hulle kinders leer oor die feit dat ons sondaars gebore word nie. En dan wanneer die kind groot word, moet die ouers duisende rande aan prokureurs spandeer en koste spandeer om die kinders uit die tronk te hou en uit die moeilikheid uit te hou, omdat hulle nie van kleins af vir hulle geleer het dat hulle geneigtheid is tot sonde en dat hulle 'n redder nodig het, naamlik Jesus Christus nie. Dis noodsaaklik om ons kinders te leer en hulle te onderrig daarin en self hierdie waarheid te bekyk uit die woord dat ons het nodig om in die mond te bely en met die hart te glo dat Jesus die Christus is. Want geen mens word outomaties 'n kind van die Here of word so gebore nie. Dit is hierdie wonderlike waarheid wat die Here vir ons wil kom leer rondom hierdie verantwoordelikheid wat ons het. So kom ons val weg by die eerste gedagte. As jy met jou mond die Here Jesus bely, dan sê die Bybel sal jy gered word. Nou wat beteken dit as jy met die mond die Here Jesus bely? Nou vriend, ek het hierdie naweek so bietjie en jy moet tog nou die dink hierdie was 'n vinnige boodskap wat ek so gister voorberei het nie. Voor ons met vakansie weg was, was die boodskap al so 80% klaar voorberei en terwyl ek hierdie boodskap bepeins het en hierdie vakansie ook daaroor gedink het, het ek by hierdie gedagte uitgekom. En ek glo jy sal met my saamstem as ek vir u sê dat mense praat baie gou en maklik. Mense praat baie gou en praat baie maklik. Ons almal is skuldig aan die sonde dat ons mond dikwels vinniger as ons verstand reageer. Sê my saam, as jy klaar iets gesê dan, miskien moes ek dit nie gesê het nie. Miskien moes jy dit nie gesê het nie, maar jy het dit gesê en dis wat Jakobus 3 vir ons leer. Jakobus 3 handel oor die tong. En die Bybel sê die tong is 'n vuur. Die wêreld van ongeregtigheid. En nou kan jy miskien daar sit en glo my ek het hierdie week 'n gesprek met 'n man gehad en ek praat met hom oor die feit dat ons sondaars gebore word, dat ons boos is van ons geboorte, dat ons verwyderd van God gebore is. En hy kyk my so en ek sien die man se gesig. Dit lyk of hy 'n spook gesien het. En ek dink myself nou, wat gaan aan toe klaar as jy sê vir my, het jy enige bewys in die Bybel van wat jy sê, dat ons sondaars gebore word? Ek sê ja, en ek noem vir hom die verse op, en hy kyk my so, hy sê, ek hoor wat jy sê, maar ek sukkel nog om dit te glo, want ek kan nie glo dat ons regtig sondaars gebore word. Toe praat ek bietjie met hom oor die toestand van die wêreld en selfs van kindsbeen af, hoe kinders sondig, maar vriende, luister hoe die klein kinders praat. Gister het ek en Calvin kindertjies van 9-10 gehoor wat die vieslikste taal besig. Die tong, die mond, verklap wat in die hart aan die gang is. Daarom sê Jakobus, die tong is 'n vuur. Dis die wêreld van ongeregtigheid. Ons praat baie keer sonder om te dink, en baie keer praat ons en later is ons spyt oor wat ons gesê het. Die Bybel sê vir ons, hoor nou, geen mens kan die tong tem nie. Ons kan leeu stem,
Het jy al by die sirkus gesit? Dan sit daai ou nou in daardie draadhok met daai 2-3 groot leeu's, dan klap hy daai sweep en dan spring hy leeu soos 'n kat. Spring hy hier op en hy sit met sy voete so, dan dink jy by jouself, weet die leeu nie wat hy is en waartoe hy in staat is nie. Die leeu genadiglik het nie 'n verstand soos ek en jy nie, anders te vreet het hou en sy sweep op. Maar die Bybel sê ons kan leeu stem, maar ons kan nie die tong tem nie. Een ek wat vandag hier sit, is miskien al 80 en 90 en jy sal vir my sê, Gerard, die ding waarmee ek die meeste sukkel is my tong. Ek praat te vinnig. Die Bybel sê die tong word uit die hel aangesteek. Geweldig hoe die Here vir ons in beelde beskryf hoe die mond, hoe die tong is. Die Bybel sê daarmee loof ons God aan die een kant en daarmee vervloek ons die mens wat na sy beeld geskape is. U sien die mens praat gou en maklik. Ons almal is skuldig daaraan. Ons sê iets en later is ons spyt daaroor of ons sê ons het dit nie so bedoel nie of dit was maar net 'n grappie gewees, veral wanneer ek agterkom die atmosfeer raak nou bietjie gespanne. En dikwels vriende, en dis waarby ek wil uitkom. Dikwels verloon my dade die woorde wat ek met my mond spreek. Nou in die jare van die bediening het ek baie paartjies getrou. Nou in die aanloop na die huweliksdag is daar gewoonlik so beradingssessie of 2 of 3 wat ek met hulle hou. Ons werk so bietjie deur materiaal. Ag, en dan sien ek hulle, dan kyk hulle mekaar in die ou oogies. Fladder so en ag, jy dink by jouself, julle weet nie wat voor lê nie. En dan sal jy by die dag by die huweliksplegtigheid, dan staan hulle daar, hulle lyk so pragtig, die man wil amper af hardloop om die vrou te gaan haal, dat sy nie weghardloop nie. Daar staan hulle voor die kansel, jy hou die boodskap en dan kom jy by die formulier en jy vra, sal julle mekaar lief hê tot die dood toe? En dan sal die man sê, hy sit mal ja, dominee. En nog langer, en die vrou dieselfde in, en dan is 'n paar weke verby of 'n paar maande verby en dan kry jy oproep. Wil jy nie 'n draaitjie kom maak nie? Baie saaklik, baie op die man af en jy kom daar agter daaraan en jy kom agter dat hulle moet die mond iets bely maar hulle het nie regtig verstaan wat hulle bely nie. Want jy sien baie keer praat ons tot die eerste misverstand kom, tot die skoonfamilie inmeng, siekte kom. Die vrou tel miskien 'n bietjie gewiggies op en die man so 'n bietjie ekstra. Jy sien haar as sy wakker word en jy dink by jouself, ek het nie aangemeld vir hierdie hele saak nie. En dan vergeet ons wat ons beloof het. Ek sien dit wanneer ons lidmate voorstel. Mense staan voor die kansel na katekisasie. Partykeer staan hulle voor die doopbad in sekere kerkdenominasies en hulle bely met die mond dat hulle glo dat Jesus die Here is en dat hulle saam met die gemeente die pad sal stap. Voor God en die gemeente beloof hulle met die mond een ding. En hulle doen van daar af net die teenoorgestelde. En dis wat my by hierdie punt uitbring wat ons vanmôre gaan hanteer. Die Here sê as jy met jou mond die Here Jesus bely, dan moet 'n versigtigheid wees wat jy met jou mond doen en met jou mond sê. Jy kan agterkom vriende waarheen ek op pad is. In ons verse wat ons vanmôre gaan hanteer, onder hierdie vaandel van die mense verantwoordelikheid wanneer dit kom by sy saligheid. Is dit belangrik om te sien dat die mond en die hart moet saamwerk in my belydenis ten einde gered te word. Dis baie belangrik om te sien, as ek met die mond bely, dan is dit meer as net om te sê of erkenning te gee dat ek glo in Jesus. Hoeveel duisende mense is daar wat u vanmôre ken, wat met die mond bely, hulle is Christene? Maar hulle lewe getuig nie daarvan nie. Hoeveel is daar wat u mee praat en hulle sal vir jou sê ek is christelik of ek is 'n Christen of soos 'n man nou die dag vir my gesê het ek is 'n nie praktiserende Christen. Nou ek sukkel nog, ek is nou al so amper 'n jaar op daai ene. Ek sal om een of ander tyd soos die Engelsman sê uitfigure. Maar die hele gedagte is mense sê met hulle mond iets maar dikwels is dit nie 'n belydenis wat uit die hart kom nie. Daarom sê die Bybel as 'n weg wat vir die mense reg lyk, die einde daarvan is weë van die dood. Die Bybel sê die poort is nou wat na die hemel lei en daar is
Luister vriende, daar is min wat op hierdie pad na die hemel toe is. U moet dit tog glo, ek sê dit nie. Dis die Here God wat dit sê. Hy sê daar is min, want hulle bely met die mond, maar hulle hart glo nie wat hulle met die mond sê nie. Daarom is dit belangrik dat ons sal sien uit hierdie baie besondere woorde van Jakobus 2 vers 19. Jakobus skryf en Jakobus was die halfbroer van Jesus gewees. En hy skryf daar in Jakobus 2 vers 19, hy sê, jy glo dat God een is. Jy doen goed. Nou, die duivels glo dit ook. En hulle sidder. Baie mense wat vandag met die mond bely hulle is Christene, het geen vrees vir God nie. Hulle het geen ontzag vir hom nie. Hulle het geen ontzag vir sy woord of enige gedagte om gehoorsaam te wees aan die opdragte in sy woord nie. En toe ek hierdie vers bedink en ek bedink die aanloop na hierdie gedagte om met die mond te bely, toe besef ek as die duivels glo dat God een is, as hulle dit bely, onthou u die besetene van Gadara, die val hulle voor die voete van die Here Jesus en hulle sê, wat het ons met u te doen, seun van die lewende God? Die Bybel sê vir ons baie duidelik, dat hier die duivel sidder. Die duivel en sy demone glo dat God die soewereine heerser is, hulle sidder, maar dit red hulle nie. Hulle kennis van wie God is, red hulle nie. Die kennis wat een ek van God vanmôre het, red ons nie. So hoe gaan ons maak? Kom ons gaan probeer om hierdie vers vir u te ontleed. So bietjie vir hierdie saak duidelik te maak, dat u seker sal maak, dat u kind van God is. Dat God deur sy Heilige Gees werklik in jou siel 'n werk kom doen het. En die belydenis van jou mond was eg gewees en is nog steeds 'n belydenis waarin jy aan vashou en wat deel is van jou lewe en jou daaglikse bestaan. Jy sien dis hier waar die saak inkom. Om te bely dat Jesus Here is beteken dat ek die saak vir myself uitgemaak het aangaande Jesus en wie hy is. Ek weet nie alles nie, maar ek weet genoeg om te bely dat wat ek glo, eg, waar en juis is, omdat die Bybel so sê en die Gees van God het deur die woord in my hart lewend gemaak het. Ek wil vanmôre vir jou sê, die dag as jy tot bekering kom en met jou mond bely dat Jesus die Here is, weet jy nie alles van Christendom en van Christus en van die waarheid van die woord nie. Maar as jy vanmôre sê jy is 20 jaar terug al gered en daar's geen groei in jou verstaan van hierdie God en sy woord nie, dan was daar die begin verkeerd gewees. Want dis presies wat hierdie saak vir ons baie duidelik sê, met die mond bely ons dat Jesus Christus die redder is. Hierdie belydenis begin miskien met 'n swak kennis, maar daar is genoeg wat die Gees van die Here Jesus in my hart openbaar en ek roep uit om genade en redding. En dan deur die Heilige Gees groei hierdie kennis. Kom, ek gaan hierdie vers vir u so bietjie ontleed. Romeine 10 vers 9, as jy, sê Paulus aan hierdie gemeente, jy is persoonlik. Dis nie jou pa wat vir jou sê, bid agter my gebed aan of Joel Osteen, of een of ander van hierdie TV-predikers wat sê, bid agter my aan en as jy klaar hierdie gebed gebid het, dan is jy kind van God nie. Nee, hierdie hele saak gaan oor as jy, dit gaan persoonlik, dis 'n persoonlike oortuiging, ek bely en ek glo. As jy met jou mond die Here Jesus bely, nou die Grieks is homologio kyrios, en beteken om met die mond te bevestig en te erken en te sê, met my hele hart glo ek dat Jesus God is en dat hy die koning en die heerser van my lewe is. Die Griekse taal sê eintlik, he's the sovereign one, the royal highness. Hy is die meester, hy is die heerser, hy is die redder. Ek vra jou vanmôre, het jy al met die mond bely, het jy al persoonlik bely dat Jesus Christus die Kyrios is, die heerser van jou en my lewe? Jy moet saamvolg, want jy sien, hierdie met die mond bely is baie meer as net leefwoorde
wat ons so dikwels voor die kansel maak as ons trou of as ons lidmate word. Dis baie meer as net woorde wanneer ons praat met mense of van 'n saak praat. Hierdie met die mond bely is 'n hartsaksie wat in woorde omgesit word. Dit is 'n belydenis gebore uit 'n hart wat nuut gemaak is. Dis gebore uit 'n hart wat lewend gemaak is. Dis gebore uit 'n hart wat deur die Gees 'n verstaan het van wie Jesus Christus werklik is. En nou moet u saamvolg, want hier is nou amper die sleutel wat die deur gaan oopsluit in die verstaan. Ons het nou die deur op 'n stukkie oop, op 'n skreefie oop. Ons sien ietsie van wat hierdie vers beteken. Maar ons gaan nou die deur oop skop en u gaan sien die volle omvang van hierdie vers. Want u sien om met jou mond te bely beteken om voor ander, indien nodig voor jou familie, jou vriende, jou werkskollegas, jou bure en mense te bely sonder enige voorbehoud dat Jesus is Here, hy's koning, hy's meester en hy's regerder van my lewe. Luister vriende, 'n goeie voorbeeld is 'n wonderlike ding. 'N Rein lewe is belangrik, maar woorde is noodsaaklik. Dis goed om 'n heilige lewe te leef. Maar dis noodsaaklik om deur die mond vir ander te getuig en te sê dat ek die Here Jesus Christus liefhet, want hy het my vrygekoop van my sonde. Dis noodsaaklik om met die mond te bely. Hoor wat sê Matteus 10 vers 32. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemele is. Maar elkeen wat my verloon voor die mense, hom sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemele is. Baie interessant, die woordjie bely hier is dieselfde woordjie wat ons gekry het daar in Romeine 10 vers 9. In Engels is die woordjie to confess. Dieselfde woordjie is om te verklaar, om openlik te bely dat Jesus die redder is. Ek vra jou die vraag vanmôre. As jy nie openlik kan bely voor werkskollegas, voor vriende, voor bure, voor familie dat jy 'n kind van God is nie, hoe dink jy en ek gaan ons dit doen wanneer daar vervolging plaasvind? Wanneer iemand vir jou sê ek skiet jou nou dood as jy Christus nie verloon nie. Die Bybel sê vir ons en hier het vir my iets wat my getref het toe ek dit voorberei het. Die Here sê elkeen dat my sal bely voor die mense, hoor nou, hom sal ek bely voor die Vader. As jy Jesus bely, met die hart glo en met die mond bely, sê die Bybel op dieselfde oomblik, bely Christus jou naam in die hoogste hemele. Hy verklaar in die hoogste hemele voor God die Vader en die engele, dat hierdie man, hierdie vrou, hierdie seun, hierdie dogter, is myne, dis my kind. Dis die een wat ek vrygekoop het. Dis om in die mond te bely. Jy sien, baie mense maak 'n belydenis van geloof. Mense raak baie keer vir my vies, omdat ek nie wil hulle moet lidmate word nie, want daar's nie 'n lewe wat getuig van iets van Christus nie. Daar's nie 'n liefde vir sy woord nie, daar's nie 'n liefde vir sy waarheid nie. Mense raak baie keer vies as ek nie hulle kinders ten doop wil bring nie, want hulle ken nie die Here nie, hulle dien nie die Here nie, dan sê ek dikwels, die woord sê, bely met jou mond en met jou hart glo jy en dit word in jou lewe geopenbaar en dit is wat die Here vir ons sê, ons kinders van die Here maak. U sien as die Bybel bestudeer word, dan sal u sien dat hierdie belydenis met die mond, en dis die volgende gedagte wat belangrik is, loop altyd uit op 'n klaarkry met jouself, jou begeertes, jou idees en 'n volg van Jesus. Hoor wat sê Lukas 9 vers 23. En hy sê vir almal, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. Vriende, wat vir my belangrik is en u moet tog saamvolg, ek het dit hier vir een blou gesit. As ek met my mond bely dat Jesus Here is, dan bely ek dat ek van die troon van my lewe afgeklim het. Ek verloon my eie heerskappy en verklaar en ek sê openlik
dat 'n ander een nou regeer en dit is Jesus Christus. My redder, Here, koning en God. Hy is nie my dienskneg wat vir my 'n beter werk gaan gee, groter salaris, gesondheid, al hierdie voorspoed wat mense vandag begeer nie. Wanneer ek met my mond bely, dan bely ek en ek sê openlik, ek sê ek het van die troon van my lewe afgeklim en 'n ander een heers nou in my lewe. Sy naam is die Here Jesus Christus. Ja, ons almal weet dat daar tye kom dat ons self weer probeer op daardie troon klim. God sal dit nie toelaat nie. Deur sy gees sal hy in ons bly werk en hy sal oortuigingswerk in ons harte bring en belydenis bring. Maar ek wil vir u die gedagte duidelik met dubbel lyne onderstreep. Wat het Romeine 10 vers 9 beteken? Want daar's te veel mense wat met die mond bely, maar daar is geen hartskennis en daar is geen werke wat openbaar en demonstreer dat wat hulle mond bely, hulle hart werklik glo en hulle lewensgang werklik bepaal nie. U sien is belangrik want ons sien 'n pragtige voorbeeld in Lukas 18. Van 'n ryk owerste wat ook met die mond bely het. Maar sy hart was ver van God af gewees. En Jesus kom en hy ruk die spreekwoordelike mat onder hierdie man uit. En die Bybel sê hy het bedroef ander kant uitgegaan. Ek lees gou vir u. Lukas 18. Daar in vers 18. 'N sekere owerste vra hom en sê: "Goeie meester, kan u die vleiery sien?" Hy se owerste. Hy kom na Jesus, hy probeer hom vlei. Hy probeer homself voordoen wat hy nie werklik in sy siel is nie, maar hy het vergeet dat die goeie meester sy hart kan sien. En die meester weet wat in sy hart aangaan. Ons kan mense flous met ons woorde. Luister vanmôre. Jy kan jou pa flous, jy kan jou ma flous. Jy kan jou man flous, jy kan jou vrou flous. Jy kan hierdie arme sielie voor jou flous. Maar daar is 'n God in die hemel wat jy nie kan flous. Hierdie owerste kom en vra hom en sê: "Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" Wil hy werklik weet hoe om die ewige lewe te beerwe? Ek wil nie daaroor regtig debatteer nie, maar ons gaan nou sien in sy antwoorde dat dit nie werklik is wat hy by die Here wou gehoor het nie, want hy het klare vooropgestelde idee gehad. Hierdie man vra die vraag en Jesus antwoord hom: "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe een, naamlik God, en dis nie hier dat die Here sy Godheid ontken nie." Baie interessant is, baie kere die rabbies gebruik gemaak van hierdie manier van redenasie. Sokrates, die onderwyser van Plato, het dit al hier 400 voor Christus omtrent begin, waar hy mense vrae gevra het, om sekere dinge by hulle tuis te bring, wat hulle moet dink wat hulle sê en wat hulle vra. En dis maar presies wat Jesus hier doen. Want jy sien in hierdie stelling sien ons dat daar net een goeie is, is God. Die Bybel sê vir ons dat Jesus is goed, want hierdie man sê goeie meester. En die gevolgtrekking is eenvoudig, Jesus is God en hierdie man sou dit baie gou agtergekom het. Maar dis nie waaroor ek wil praat nie. Die vraag is, wat moet ek doen? Jesus sê, jy ken die gebooie. Jy mag nie eeg breek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, eer jou vader en jou moeder. En hoor het sê hierdie man vir hom terug. Die goeie meester staan nou en praat met hom en beantwoord die vraag wat hy gevra het. En hy sê, hierdie owerste sê, is dit al? Want al hierdie dinge onderhou ek al van my jeug af. Ek wonder as ek hier voor begin by Calvin hulle en ek hardloop deur kinders tot daar agter en ek vra vir hulle, hoor hierso, onderhou julle hierdie gebooie al van kindsbeen af? Wonder ek hoeveel sal gesê het, ja. En hierdie man het dit heel moontlik ook nie onderhou nie, maar hy is so selfregverdigend. En dis die probleem van ons tyd. Met die mond bely mense baie. Luister vriende, gaan kyk na die statistieke wanneer daar opnames gedoen word en daar sekere vraelyste ingevul word. Mense het 'n dink van hulle self. Wat ek vir u sê, in die poel van vuur gaan laat beland. Want die meeste dink hulle is beter as wat hulle werklik is. Hierdie man se probleem was so. Hy sê al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. Toe Jesus het hoor, antwoord hy hom, nog een ding ontbreek jou. Verkoop alles wat jy het en verdeel het onder die armes. En jy sal 'n skat in die hemel hê, kom dan hier en volg my. Wat sê die Here eintlik vir hom? Die eerste gebod sê, daar is een God.
Jy mag jou voor geen ander god buig nie. Hierdie man buig hom voor geld en nie voor God nie. Hy het in sy kop het hy idee dat hy die gebooie onderhou, terwyl hy die eerste 2-3 gebooie glad nie onderhou nie. Hy onderwerp hom nie aan God nie. Daar is iets belangriker in sy lewe as God self. En dis wat Jesus vir hom probeer openbaar. Terwyl hy met die mond bely dat Jesus Here is, hy bely met die mond dat hy 'n kind van God is, hy bely met die mond dat hy die gebooie onderhou, kom die Here en sê vir hom, luister, jy onderhou nie die gebooie nie, jou hart bedrieg jou. Die Here stel vir hom hierdie standaard, verkoop alles. En hier, die Here wil nie hierdeur vir hom gesê het, en vir ons sê dat jy alleen gered kan word as jy brandarm is en niks besit nie. Dis nie wat die Here vir ons wil leer nie. Wat die Here vir ons wil kom leer is dat moenie jouself bedrieg nie. Die Bybel sê toe hy dit hoor het hy diep bedroef geword, want hy was baie ryk. Toe Jesus sien dat hy diep bedroef geword het, sê hy hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan. Want dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God te gaan. Daarop sê die wat dit gehoor het, wie kan dan gered word? Vers 27, die dinge wat by mense onmoontlik is, by God moontlik. Hierdie man stap bedroef weg, hy het 'n belydenis met die mond gemaak, maar sy hart is ver van God. Ek vra vanmôre vir jou, en ek vra vir myself die vraag, bely ons met die mond, glo ons met die hart iets heel anders? Is ons belydenis van die mond in ooreenstemming met die woord? Of is ons belydenis 'n selfgemaakte, selfregverdigende belydenis wat ons oor jare aangeleer het, maar wat niks in ons harte teweeg gebring het nie? Dr. John MacArthur skryf in een van sy boeke en hy sê, "The gospel is not about self-fulfillment as many suppose. It's about self-denial. No one can confess Jesus as Lord and say, okay, Jesus, I'm going to let you into my life and I want you to make me more successful, improve my marriage and let my business flourish. The gospel is not about Jesus coming into your life and giving you what you want." Dis die deursnee prediking vandag. Sit die televisie aan, luister oor hierdie radio sonder mense en luister na al hierdie plekke. En jy sal hoor dat mense 'n selfgesentreerde, selfregverdigende godsdienst preek. Christus word jou dienskneg. Het groot geword met so godsdienst. Ek sê vir hom wat hy moet doen, terwyl hy die soewereine een is. Hy sê, "The gospel is about you coming before Jesus saying, Jesus, I acknowledge you as my sovereign master and Lord. I turn away from my own desire and my own need to control my life. I submit to whatever you want for me." As jy agter my wil aankom, sê die Here, moet jy jouself verloën. Jou kruis opneem en my volg. As jy jou lewe wil win in hierdie lewe, sal jy dit verloor. Maar as jy dit verloor in hierdie lewe ter wille van Christus, sal jy dit wen. Moenie die paar jaar wat die Here op aarde vir jou gee, vermors en 'n ewigheid sonder God wees nie. Die evangelie is nie 'n evangelie wat volgens ons nikke en grille optree en vir ons doen wat ons graag wil nie. Dis 'n evangelie wat sê, as jy met die mond bely, is dit omdat daar iets in jou hart gebeur het. 'N lewendmakende werk van God wat jou hele lewe transformeer. En nou is ons by die tweede gedeelte. Ek het gesê 0:30, né? Dis nogal op my tyd. Hierdie een gaan nie so lank vat nie. Moenie bekommerd wees nie. Ons het al reeds gesê wat ons moet sê. Net om dit af te rond. Vers B. Jy moet die mond bely en as jy met die hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. En wat beteken dit? Wat beteken hierdie B gedeelte? Vriende, om met die hart te glo beteken eenvoudig, ek steun nie op my eie meriete, op my eie werke, op my eie gebede, my idees, my oorleweringe, my tradisie, my pogings, my probeerslaaf enig iets anders as net op dit wat Christus vir eens en vir altyd aan die kruis vir my as sondaar gedoen het. Gaan lees die groot teoloog van die verlede. Manne soos Martin Luther, Johannes Calvin, Augustinus,
John Newton, gaan lees hulle en hulle almal kom by een en dieselfde gedagte uit. Nie my trane, nie my gebede, nie my bekering, nie my berou, maar sy bloed werk versoening vir jou. Luister vriende, selfs ons uitroep om redding kan beïnvloed wees deur een of ander ding. Ek moet vir julle sê, in die jare in die bediening het ek dit agtergekom. Ek kry op 'n stadium 'n man wat na my toe kom, 'n brandweerman. Hy sit daar in die gemeente en ek sien hy sit hierdie kant en daai kant sit 'n nooi wat hy van hou. En die nooi het vir hom 'n voorwaarde gestel: as jy jou nie bekeer tot God nie, sal ek nie met jou uitgaan nie. En na 'n diens wat gebring is, bly die man agter. En ek stap na hom toe, ek sê van, wat is jou behoefte? Hy sê, ek wil my bekeer tot die Here. Ek sê van, jy wil jou nie bekeer tot die Here nie, man. Ek sê, jy wil bekeer dat hierdie meisie sien, jy bly agter. Dat jy gebed wil doen, want jy soek haar, jy soek nie die Here nie. Nou kan jy vir my sê, Jesus, wie gee jou die reg om dit vir hom te sê? Ek dink die logiese is baie keer vir 'n mens daar. En presies dit wat ek vir hom gesê het, is presies wat gebeur het. Hy het geen belangstelling gehad in die Here nie. Hy het belang gestel in die meisie en die meisie het op die einde van die dag glad nie met hom 'n verhouding aangegaan nie en hy het nooit weer sy voete in 'n kerk gesit sover ek weet nie. Jy sien, dis die probleem met mense. Hulle wil hê jy moet agter hulle of voor hulle bid en hulle bid agter jou aan en nou sê hulle, dominee so en so het vir my gebid en daardie predikant of by daardie groot konferensie of by daardie plek het ek 'n gebed gedoen en daar is niks wat in jou siel gebeur het nie. Luister, 'n kind van God is iemand wat op 'n stadium sê, ek werp my skuld op Jesus. Ek weet in my siel, daar is een wat God aanvaar het as 'n offer aan die kruis, dis Christus. My eenvoudige woorde is miskien nie genoegsaam om die begeerte van my hart uit te druk nie, maar o God, wees my genadig. Jy sien, dis die hele saak waaroor Romeine 10 vers 9 gaan. Ek steun op niks. Niks. Behalwe op Christus nie. Ek is al so, vriende, as mense vir my vra as jy kind van die Here, dan sê ek ja. En ek lewer my getuienis is wonderlik. Maar dan sê ek vir hulle, ek steun nie is op daardie dag en op daardie oomblik en op daardie uur nie. Ek steun op Christus en op hom alleen. Want jy sien, dis die hele hart van Romeine 10 vers 9. As ek met die mond bely is, omdat daar iets in my hart gebeur het, 'n transformerende werk wat net God kan bewerk, my woorde kan dit nie bewerk nie, my dade kan dit nie bewerk nie, die geloof wat ek dit mee doen, is iets wat God in my hart werk. En het sal 'n blywende effek op my lewe hê, volgsaam ek is amper klaar. Vriende, om met my hart te glo, beteken ek glo met my hele hart dat God uit Christus wat geen sonde geken het nie sonde vir my gemaak sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Daarom as ek bid, dan dank ek die Here nie vir hoe goed ek was en hoe wonderlik ek was dat ek hierdie groot saligheid kon raak sien nie. Ek buig en ek sê, Here, was dit nie vir u genade nie? Was dit nie dat u my en my sonde gesien het nie? Was dit nie dat u my uit hierdie modderslui kom optel het nie, dan was elke poging te vergees. Om met die hele hart te glo is eenvoudig om te glo dat hy nie net gesterf het nie, maar dat Christus ook opgestaan het. Broeders, 1 Korintiërs 15:1. Ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word as julle daaraan vashou. Luister, vashou, het ek het hard genoeg gesê. Mense dink dis 'n oorgawe, 'n dag en 'n datum, 'n briefie wat iemand vir my skrywe. En dan loop ek uit die kerk, dan leef ek vir myself en vir die sonde, en ek gaan hemel toe. Jy sal die hemel nie sien nie. Ek sê nie so nie, ek het geen gesag of autoriteit nie. Die Bybel sê dit, as jy daaraan vashou, 'n werk wat God hier doen, en jy bely dit met jou mond, is iets waaraan jy vashou en God hou vas. Daarom vriende, op die wyse waarop dit aan julle verkondig is, of julle moes te vergeefs geglo het. Vers 3, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer, wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het, volgens die skrifte. Hy is begrawe,
Hy het op die derde dag opgestaan volgens die skrifte. Vers 17, en as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sondes. As ek met my mond bely, is omdat ek met my hart glo. Dis 'n geloof wat God in my hart kom werk deur sy gees. Dis iets waaraan ek bly vashou, jaar in en jaar uit. Hierdie jaar deur God se genade is dit 34 jaar. En ek wil vir u vandag sê, ek hou nie aan God vas vir 34 jaar nie. Hy hou my vas. Want dit van my afgehang het, ek om lank al gelos. Ek is te sondig in my wese. Daarom eer ek hom as my redder. En daarom bely ek met my mond vanmôre. En ek glo met my hart dat hy, die Here Jesus Christus, uit die dode opgestaan het. Om met die hart te glo beteken eenvoudig, ek bly groei in my Bybelse verstaan van wie Jesus is. Hy is God, hy is redder, hy is oorwinnaar, hy is koning. Ek het u noudag vertel van die mense wat kom werk het daar by die huis aan die elektrisiteit. Ek vir die man sê, glo jy dat Jesus God is? Hy sê, nee. Hy is seun van God. En ek is seun van God. En hy stel hom gelyk aan God. Omdat hy seun van God is. Daai Jesus het ek sê vir daai man in my studeerkamer, daai geloof sal jou in die hel laat beland. Dit te hard bytekeer is nodig om mense uit hulle slaap wakker te skud. As jy nie glo dat Jesus God is nie, dan glo jy nie aan die Bybelse redder en meester nie. Hierdie groei bring sekerheid en vastigheid in my hart en wandel met die Here. Enigeen van u wat gered is sal sê soos tyd aangaan. It gets sweeter and sweeter as the day go by. Oh, what a love between my Lord and I. Waarom? Want deur die verdrukking en deur die beproewing en deur die struikeling en deur die sonde wanneer ek val, kom ek agter, môre staan ek weer op. En ek gaan weer aan en ek het weer nuwe krag om aan te gaan en baie keer dink myself, sal ek dit ooit maak en 'n jaar gaan verby en ek gaan nog steeds aan en ek wonder, hoe kry ek dit reg? En dan besef ek, dis nie jy nie. Dis die grootste ding wat die Here aan my kon openbaar het in sy woord. Dis nie jy wat vashou aan hom nie. Dis hy wat jou vashou. Hy sal jou nooit uit sy hand laat gaan nie. Dit bring vastigheid, dit bring sekerheid. As jy met jou mond bely, is dit omdat jou hart van sekere dinge seker is, wat God in jou hart kom werk en hierdie sekerheid word vaster na mate die dag van Christus naderkom. Vriende, hierdie met die hart glo bring vrymoedigheid en gesag in my getuienislewering, omdat ek glo dit wat ek bely en van getuig. My mond en my hart praat saam. Dit maak my aanbidding meer vreugdevol, want ek weet dat hy is wie hy sê hy is, en dat hy 'n beloner is van die wat na hom soek. Moenie twyfel aan wie Christus is nie. Hy is wie hy sê hy is. As daar vanmôre nog twyfel in jou hart is, vat dit na die Here Jesus. Vra hom, Here, maak hierdie saligheid vas in my siel, sodat ek met my mond kan bely, met my hart kan glo dat Christus uit die dode opgewek is. Onthou op 'n stadium so aan die begin jare en self so eentjie in my geestelike lewe dat baie keer as ek getuig arm my gedagte goed na vore kom, maar gaan mense my ooit glo? En hierdie goed waarvan ek getuig, gaan hulle dit ooit as geloofwaardig sien? En dan kom herinner die Here my aan 1 Korintiërs. Hierdie een soek 'n teken en daai een soek 'n wonder, maar ons verkondig Christus. En hom as gekruisigde. Dis dwaasheid vir die Grieke en vir die Jode en vir al hierdie mense, maar ons verkondig Christus. Want is hy wat dit in ons harte lewend kom maak het. Romeine 10 vers 10, dat met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Eenvoudig, met die hart glo ons dat ons nou voor God regverdig verklaar is en met die mond bely ons sodat ander kan hoor en sien wat in ons binneste gebeur het. Ek gaan afsluit met een voorbeeld. Die man Saulus. Sy naam is verander na Paulus. En nou, ek wil net vir u sê, ek gaan nie die 3 September u naam verander nie. Ons gaan net lidmate word. Hierdie was besondere geleentheid waar die Here Abraham se naam en later Saulus se naam verander het vir besondere taak en doel. Maar hoor wat gebeur met hierdie man. Hoor wat gebeur.
Hy vervolg die gemeente van Christus. Hy is so selfregverdigend, want hy bely met die mond dat hy 'n Jood is. Hy is uit die geslag van Benjamin. Hy is 'n Jood en 'n Fariseer en hy's 'n onderhouer van die wet en hy's vol van homself. So vol dat die Here hom van sy perd afgooi. Handelinge 9 vers 1. Maar Saulus wat nog dreiging en moord geblaas het teen die disippels van die Here, was op pad na Damaskus vers 3 en 2 op reis naby Damaskus kom omstraal om skielike lig van die hemel af en hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê: Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Hy sê: Wie is U, Here? En hy antwoord: Ek is Jesus wat jy vervolg. Is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Vers 6 en terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy: Here, wat wil U hê moet ek doen? En die Here antwoord hom: Staan op en gaan na die stad. En dit sal jou gesê word jy wat jy moet doen. As jou geloof vanmôre nog baie met jouself te doen het, jy is nog vol van jouself, het jy nog nie by Christus uitgekom nie. Toe Paulus voor hierdie heilige God te staan kom, toe sê hy nie meer: Here, luister, ek is met briewe op pad na Damaskus om die Christene te vervolg nie. Toe hy bewend voor hierdie God en hy sê: Wat wil U hê moet ek doen? Het jy al daarby uitgekom? Want jy by Christus uitgekom. Maar hoor wat gebeur nou. Jy weet mos, hy het nou reguit straat toe gegaan en die Bybel sê daar het hy voedsel geneem en die Bybel sê hy het sterk geword en Saulus was 'n paar dae saam met die disippels in Damaskus en hy dadelik Christus in die sinagoges verkondig dat hy die seun van God is en almal wat hom gehoor het, want hy het met die mond bely, hy het met die hart geglo dat Jesus die Christus is. Die Bybel sê was hulle verbaas en het gesê: Is hy nie die man wat in Jerusalem uitgeroei het, die wat hierdie naam aanroep en hier gekom het met die doel om hulle geboeid na die owerpriesters te bring nie? Het mense al na jou gekyk en gesê ek is verbaas? Dat hierdie man is heel anderste. Hy praat anderste en hy doen anderste en hy leef anderste. Ek met een van die mense wat inskakel so op ons kanaal gepraat oor hoe die Here sy siel kom red het. Hy sê sy familie het gedink hy kens geraak. Hy moes die Bybel in die geheim gaan lees het. Want hy het in 'n oomblik verander. Hy het gepraat oor Christus. Ek wil vanmôre vir jou sê, kan jy vanmôre met sekerheid sê ek het met die mond bely en ek het met die hart geglo en ek weet ek is reg voor God. Ek bid dat dit so sal wees met jou siel. Dat jy al bely het, ek is klaar met myself. Dis van my troon af. Voortaan is dit Christus. En Christus alleen. Kom ons bid saam. Here, mense bely baie met hulle mond en hulle sê baie. Maar vanmôre het ons gehoor as ons met die mond bely en met die hart glo dat Vader, U Christus uit die dode opgewek het, dan sal ons gered word. Wat met die hart glo ons tot geregtigheid, met die mond bely ons tot redding. Daarom pleit en vra ek, Here, dat ons nie godsdienst sal speel nie. Dat ons nie met ons ewige heil sal speel, met ons siele nie. Dat ons werklik sal seker maak, wat ek bely met my mond, is 'n oortuiging uit my hart gebore. Omdat die Gees se lewe gebring het, 'n bonatuurlike werk gedoen het, vergifnis kom skenk het en 'n blywende werk in my siel doen, sodat ek jaar in en jaar uit getrou bly aan die getuienis dat Jesus Christus die Redder is, wat geleef het, gesterf het, opgestaan het, opgevaar het en weer sal kom om my te kom haal. Help ons dat ons daar die sekerheid sal hê, Vader. En ons bid dit in U naam met danksegginge. Kom ons sing hierdie lied. Dit gaan oor die belydenis wat ons doen. Ek glo vas in God die Vader en dan in die Seun en dan in die Heilige Gees. Ons gaan hierdie verse sing wanneer ons die noot kry. Baie dankie Renier, kom ons sing dit staande saam.